Goeiemôre en welkom by die laaste grootplaas kuier in 2020 saam met my Elsa Esterhuizen. Ons fokus vanoggend weer op 'n paar ekonomiese kwessies met betrekking tot die landbousektor wanneer Dr. Hulof Botha van die Optimum Beleggingsgroep meer uitbrei. Dis nou eers tyd vir vandag se landbou nuus. Everest 12. Success build in a journey well spent. Die IFP het weer 'n beroep op die regering gedoen om die stryd teen plaasmoorde te verskerp. 'n Gesin van drie, asook 'n 85-jarige man, is binne 3 dae in twee afsonderlike plaasaanvalle in KwaZulu-Natal vermoor. Die party sê die voortsleepende, vla uh, liewer vlaag, plaasmoorde veral in KwaZulu-Natal, is 'n onaanvaarbare tol die EPB dien verdere beroep op بوwe om geen genade te betoon aan enigiemand wat skuldig bevind word aan aanvalle of moorde op boere of plaaswerkers nie. Intussen het die polisie in Mbombela in Mpumalanga die skuldigbevindings van 'n 38-jarige man wat 5 mense in ogies doodgeskiet het, verwelkom. Die Mpumalanga Hooggeregshof in Middelburg het a Tebogo Tokwane, ook bekend as Maposhane, skuldig bevind op vyf aanklagte van moord en een van poging tot moord. Tokwane was deel van 'n groep wat vyf inwoners op Steynplaas in Oktober 2017 doodgeskiet het. Nog 'n persoon is tydens die voorval gewond. Die saak is tot Februarie vir vonnisoplegging uitgestel. Die Severiella Citrus landgoed in Limpopo gaan finansiële bystand van 500 miljoen rand van die staat ontvang as deel van die regering se ekonomiese herstelplan na COVID-19. Die boerderyprojek het sy uitvoering in 2016 gestaak nadat eienaarskap oorgedra is aan 'n gemeenskapseiendomsvereniging. Dit is as deel van die grondherstelprogram aan 21 gemeenskappe oorgedra. Die befondsing sal in die vorm van toelaas wees om die plaas weer op die been te kry deur die verskaffing van bykomende infrastruktuur om die eens floreerende sitrusuitvoerder te laat oorleef. Die stad Kaapstad het 'n kosstuynprojek van stapel gestuur wat daarop gemik is om huistuine te bevorder as deel van sy stedelike bestuurdepartement se COVID-19 ekonomiese herstelplan. Die stad se woordvoerder, Grant Tweek, sê sovat 3 miljoen rand is vir die projek begroot. Dit sal fokus op volhoubare kostuyne wat voedselonsekerheid in kwesbare gebiede sal verlig. En 'n werker van Farm Angus in Stellenbos Kasango Samkute het 'n vroeë Kersgeskenk van R100 000 ontvang omdat hy die grond verryk het en daardeur koolstofkrediete vir sy werkgewer verdien het. Farmer Angus is 'n Weskaapse produsent wie se beeste grasvreet en op weivelde grootgemaak word deur hernuwendbare boerderybeginsels. Koolstofkrediete kan verdien word en maatskappye kan dit verkoop om hulle koolstofvoetspoor kleiner te maak. 'n Gisterafdeling wat die oudit van koolstofkrediete hanteer, sê 'n bank kan sulke krediete aankoop en dit weer verkoop aan koolstofarm maatskappye. Daarmee vandag se landbou nuus moontlik gemaak deur Everest Wealth Management. Ons fokus vanoggend weer op 'n paar ekonomiese kwessies met betrekking tot die landbou sektor. Dr. Ulof Boeta van die Optimum Beleggingsgroep kuier in die ateljee. Dokrolof, hartlik welkom en baie dankie dat Dokrolof saam so met ons kuier so op die laaste keer in 2020. Dankie. Ons begin met 2020, wat 'n vreesaanjaende jaar was met bykans elke land in die wêreld wat in 'n resessie in beweeg het. So, die vraag is, is Suid-Afrika op pad om binnekort weer te begin groei? Ja, dis goeie nuus is dat uh, dit dit eintlik reeds begin. Okay. As mens kyk na die verskil tussen die tweede en die derde kwartaal se BBP-syfers, dan ons ons uh, baie naby aan waar ons was net voor hierdie pandemie ingeskop het en dit is desperk waardig vir al die mense en ag neem dat daar is nog 'n paar van die kleiner bedryfstakke veral die wat te doen het met internasionale toerisme en kommersiële lugvaart wat 'n bietjie sukkel om volledig aan die gang te, te kom en ons weet almal wat die rede van vir die drama is en dit is hierdie uh, eenvoudige virus. Ehm uh, daar is 'n Daar is nou vyf verskillende maatskappye wat meeding mm. uh, vir die wêreldmark van die inentings. Ek sal baie verbaas wees as daar nie binne kort 10 van hulle is nie. Want uh, blykbaar gaan hulle nog al 'n bietjie geld maak mm. in die proses en dit is waarskynlik die beste nuus wat daar in 2020 was. Was die die suksesvolle proewe met die inentings. Het die begin van hierdie groei proses as 'n verrassing gekom? Nee, hoe genaamd nee, ek meen ons het ehm um, 'n deurloop in die laaste uh, soet van 6 tot 7 maande het ons mm -hmm. by die Optimum beleg groep maar diep gaan grawe na uh die die data wat ons nie anders kan kry en ook 'n bietjie ons eie opnames gedoen en dit was baie duidelik gewees dat hier is 'n V-vormige herstel. Men sien dit in die landbou het eintlik nooit <laughs> herstel nie want hy vlieg net nog die hele tyd, maar myn bou het in 'n oogwink herstel. Vervaariging het baie moeë herstel kleinhandelsverkope. Ons het gesien dat groothandelsverkope veral Uh, wat konstruksie en boumateriaal betref, mm. het die hoogte ingeskiet uh, kort nadat daardie erge inperkings uh, uh, verslap is. Ja. Yeah. En dit was te verwagte gewees, as mens nou kyk na 'n model van die ekonomie, daal die verskillende sektore en subsektore wat 'n bydrae lewer tot BBP mm. en jy jy slyt nou 80% van hulle of 90% van hulle vir 'n paar weke, dan gaan jy uh jy weet, dan gaan jy 'n verskriklike knou kry. Maar as jy hulle weer oopmaak, Uh, jy weet dan dan boor dit baie vinnig te herstel en dan was nou siniese ekonome gewees wat gesê het ooh hier wag nou hoe lank diede gerus 20 25 gaan ons herstel dis 'n klomp twak uh, ons gaan volgende jaar vlieg <laughs> die statistiek Suid-Afrika het pas die BBP syfers vir die derde kwartaal gepubliseer benewens die mooi herstel van ekonomie wat kan ons nog uit hierdie data wys word wel ek sal verbaas wees as daar luisteraars uh, en kykers is wat nou nie herson 'n beleggingkie het nie. Mhm. Mm Hooplik by Optimum natuurlik, maar eh <laughs> uh, a word from our sponsors soos die Engels sê, maar daardie uh, maandstaatjie wat mense skryf of mense nou individuele beleggers is op die op die aandelebeurs. Ek het vir daai mense baie goeie nie, so ek het nou gaan krap en hoe kom ek agter dat die bruto bedryfssurplus ja yeah. wat bereken word deur die arbeidsvergoeding af te trek van jou toegevoegde waarde wat uiteindelik jou BBP is. Eh uh, dit het die hoogte ingeskiet in die derde kwartaal. En die verskil tussen die ehm um, tweede en derde kwartaal vir hierdie aanwyser was oor die 100 miljard rand. Ja. En nou gaan mense net vinnig terug na die tweede kwartaal. Die rede waarom hy so gesak het in die tweede kwartaal, die hoofrede, behalwe nou vir die pandemie natuurlik, is dat 'n uh, geweldige hoeveelheid maatskappye het besluit om nie dividende te betaal aan hul aandeelhouers nie. Okay, baie van hulle het die geld gehad nie in elk geval, maar hulle het aangehou om hulle werkers in diens te hou. Mm. Party maatskappe het hulle ten volle betaal, party maatskappe het vir 'n week of 2, 3, selfs 'n maand of 2, 3 vir mense minder betaal. Uh en toe dit nou weer uh, opgelig. En dit is 'n uh, fantasie verskynsel en dit wys dit toon die plooibaarheid van die vrye markstelsel. Mm. Uh wat natuurlik 'n bietjie beter stelsel is as 'n uh, oor, oordrewe kommunisme. Hulle sê mens dat 'n uh, kommunis, ek het trouens een keer vir meneer Wawe hierdie grap vertel voor vrou fyn weet wat 'n kommunis wat 'n kommunis is en hy het nie geweet nie ek later besef hy weet maar eintlik min van meeste dinge en uh, ek sê toe van wat dit is 'n kommunis is iemand wat niks het nie maar hy wil dit baie graag met jou deel. Ja. Altyd um <laughs> altyd insiggewend ook nou Suid-Afrika het reeds in die eerste 10 maande van die jaar 'n nuwe rekord vir die surplus op die handelsbalans opgestel. Watter rol het landbou hierin gespeel en wat is die implikasies uh, vir die ekonomie? Ja, daar's uh, daar's mos nou hierdie kompetisie by Finmedia met die 38 ekonome wat elke maand met voorspellings instuur en dit is vir my uh, nou al interessant gewees hoe, hoe dat aan die begin van die jaar was die konsensus gewees het ons weer uh, 'n lopende rekening tekort en die handelsbalans natuurlik 'n groot aandeel hierin. Lopende rekening tekort dink vir uitskattings was dit se 150 en 200 miljard rand tekort. Mm. Nou ons sit op by oomblik na die eerste 10 maande van die jaar met 'n 200 miljard surplus net op die handelsrekening. Mm. In 'n gestruktureerde verhoging wat ons vasgestel het in die ehm um, verhouding tussen uh buitelandse inkomste verdienste en in buiten, buitelandse inkomste betalings en as gevolg daarvan is die betalings by ons uh grondliggend sterk en mm. en dit is ook een van die groeidryfvere. Mm. En en landbou natuurlik het 'n wesenlike aandeel hierin. Die landbou en voedselhandelsoorplus alleen vir die eerste 10 maande is hy by 64 miljard rand. Dit is 'n nuwe rekord. Daar's 'n rekord gebreek hierdie jaar op ekonomiese terrein wat niemand ooit sou verwag het nie. Mm. Bestaan daar dryfvere wat ekonomiese herstel in 2021 na vlak kan laat beweeg waar werkskepping weer behoorlik kan plaasvind? Ja, dis uh, dit is vir ons opmerklik. Uh, ehm hulle, hulle hou my maar aan die aan die navorsh. Euh daar by daar optimum ek toe hulle ek ek het nou uh, woensdag met die vakansiedagmiddag moes ek ook nog regstreekse radio onderhou doen en op versoeningsdag mos nê. Dis reg. Toe sê ek vir die uh, omroeper ek het myself vandag met my werk versoen. <laughs> en uh die die, die drie drie fere het ek wel uitlig. Nommer 1 rentekoerse dis op die laagste vlak in 50 jaar. In op 'n vorige program het ons gesels daaroor toe toe ek so uitgevaar het in die Reservebank se streng monetêre beleid. Wat nou gebeur het is dat die koste van kapitaal, die koste om 'n trekker te koop, het met 30% gesak. En hopelik sal rentekoerse laag bly en dan is daar natuurlik hierdie infrastruktuurprojekte daar, so 62 groot is. En wat mense nie altyd raak sien nie is dat wanneer daar nou uiteindelik 'n tender word, die voor in die proses is reeds aan die gang. Hmm. Dan gaan daar uiteindelik waarskynlik meer as 1000 individuele tenders vir verskeie aspekte van hierdie konstruksieprojekte wees. En konstruksie is die mees arbeidsintensiewe bedryfsak in die ekonomie. Hy is meer arbeidsintensief as landbou. Snaaks genoeg, landbou is nommer 2. Ehm um, landbou is gelyktydig afhangende van uh, wat 'n soort landbouery is, kan hy kapitaalintensief of arbeidsintensief wees. Hmm. En die seisonale werker asbei kom natuurlik ook in die prentjie in. En dan derdens die regering se verbintenis tot plaaslike aankope van plaaslik vervaardigde produkte. En daardat ek uitgewerk net uit Suidoos-Asië uit is daardie potensiaal om 150 150 miljard rand se produkte aan te koop wat wat ons op die oomblik invoer van Asië af wat insit nie net in Suid-Afrika vervaardig word nie, maar ons voer hierdie produkte ook uit. So waarom sal ons 'n peering en sement by China wil aankoop. Ek meen dit gaan my verstand te bowe. Plaas 'n kwota op die goed. Dis is nie eens gaan dit voel nie, ons is die tweede grootste ekonomie in die wêreld en ons kan mense in diens neem in Suid-Afrika in ons eie fabrieke. Mm. En uh, ek hou daarvan om te glo dat nie en Patel by Handel Neyer het 'n mede ding en hy en Tito Mowe nie werk glo ek baie nou saam met die president. Uh ons ons president wat 'n uh, groot verbeterings op die vorige model. Uh <laughs> is baie baie groot verbetering ja. om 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 van hierdie dryfvere in die gang te kry en wat vir my so bemoedigend is dat hulle uit 'n totale aansoeke dink ek van 1200 persone vir die tegniese adviespaneel om hulle te help om hierdie projekte in die gang te kry. Ehm um, het hulle nou daai paneel aangestel en nou sit hulle met hierdie soort van bank van CV's van mense wat ek hoop hulle slim genoeg gaan wees om van hulle ook te ontplooi by die munisipaliteite. Ja. sodat ons die munisipaliteite funksioneel kan kry. So 80 van hulle wat wat absoluut eh uh, I can useless is 'n uh, <laughs> is 'n is 'n vleiende woord ja. vir wat daar aangaan. En as se mense hulle net weer nie gang kan kry, dan kan dit die hele proses van ekonomiese groei en ontwikkeling en herstel meer vaartbeleid maak khet volgens die internasionale monetaire fonds al lande se uh, beluitkeuse 'n uh, deurslaggewende rol speel in die tempo van ekonomiese herstel. So wat staan Suid-Afrikaanse of die Suid-Afrikaanse regering in die verband te doen? Ja, dit was my bemoedigend geweest dat die IMF se navorsing diep genoeg was om te besef dit gaan nie nou net daaroor of jy nou 'n uitvoerder is van ystererts in in China koop en nou hoë graad ystererts so dit gaan baie goed met ons met ons mynbou in Suid-Afrika verstommend goed. Ehm mm um, en dit dit gaan ook nie daaroor dat jy uh byvoorbeeld ehm um, goeie landboujare het soos wat ons in Suid-Afrika gehad. Ek binne primêre sektore, landbou en mynbou het ons gered in hierdie jaar. Maar dit gaan ook in 'n baie groot mate oor hoe regeringsbeleid gaan ontplooi. En ons regering op die oomblik, as mens gaan kyk na die besonderhede van die van de, president Ramaphosa se herstel en heropbouplan. Uh, dit is maar 'n baie ligte weergawe van die nasionale ontwikkelingsplan wat 'n fantastiese dokument is. Daar is min ekonome in hierdie land wat nie sal saamstem met omtrent tussen 90 en 95% van wat in daardie plan staan. Nou meneer Zuma het ook toegang gehad tot daai plan toe hy aan bewind gekom het. Maar hy het verkies om die ding op 'n rak te sit in stofkladvergader of hy hom nie verstaan dit nie, weet ek nie, maar blykbaar was sy enigste doel om in die tromheid te bly. En nou het ons 'n president wat eh uh, weet wat daar staan en hy's besig om dit te implementeer. Maar ek sou tog in die Reserwebank se oor fluister dat hulle miskien vir Suid-Afrikaners die gemoedsrus moet gee eh uh, dat rentekoerse nie binnekort en as ek praat van binnekort nie voor 2023 weer sal styg nie. Hmm. want dit is wat ons as as daar sekerheid is rondom die koste van kapitaal, die koste van krediet, dan kan die die bilanse vraag en die kapitaalvorming weer sy gang gaan. Uh, en ek glo dit sal waarskynlik gebeur. Is daar enigiets anders wat jy in die stadium kan uitsonder rakende dit wat jy sal wil sien wat die regering uh, miskien 'n bietjie anders benader in 2021 wat die ekonomie betref? Wel, ek wil graag van hulle sê do so voort. Hmm. En ehm um, daar is natuurlik Nou, nog baie kritiek op die regering, daar's mense wat sê jalo beweeg te stadig. Ek weet ek was op pad terug van Sanina waar ek met die 'n karopeer boere gaan praat het, so 'n paar weke gelede op die N1. En toe eh uh, Lourens Smith, hy seert van mynef neer by my Baas daar by Optimum, maar as is baie kollegiaal. So Antoine het my bel op pad terug en hy sê vir my daar's 'n lasbrief uitgereik vir meneer Magoshule. Het ek amper my kar omgeslaan naga te hoender vleis gekry. Daar is vordering met die bekamping van korrupsie. Ehm um, as hulle kan aanhou met die nuwe benadering tot beleid en dit is om saam te werk met die private sektor. Die regering op die oomlik is glo ek slim genoeg om te besef. Hulle nommer 1 is nie die regering se taak om werk te skep nie. 'n Regering moet 'n omgewing skep waarin dit maklik is vir produsente of dit nou 'n landbouprodusente of 'n fabrikant of iemand wat dienste lewer om dait sê of haar besighede kan bedryf en mense in diens te neem. Mm. En die verwydering van die struikelblokke in die pad van groei. As mm. hulle kan aanhou om dit aan te spreek, dan kan ons volgende jare ongelooflike jare hê. Daar is reeds amper die helfte van hierdie ekonome wat deelneem aan hierdie kompetisie. Ek het 'n goeie kans om hom weer te wen. Ja. As ek so kyk na die uh, wat gebeur nou met die ekonomiese voorspellings hierdie tweede helfte van die jaar het my gered. Ja. Maar um, amper die helfte van hulle verwag groei van meer as 4% volgende jaar, 4% of hoër. En dan so 'n klompie wat 5% of hoër verwag. En sluit inder ja. in myself. So ons kan dalk volgende jaar 'n skitterende jaar hê. En nou, dokter Ruleof, baie dankie vir die goeie nuus. Euh geseënde Kersfees en voorspoed vir die nuwe jaar ons gesels weer in 2021. Mooi bly. Dit was dokter Ruleof Botha van die Optimum Beleggingsgroep. Nou ja tu, daarmee dan die laaste program vir 2020. Geniet die res van jou dag en naweek. Geseënde Kersfees en voorspoed vir die nuwe jaar. Wees veilig en skakel op 6 Januarie weer in vir die jongste landbou nuus en interessante onderwerpe.